Ek is Zoe van Powerhouse International. Vandag gaan ek saam met die leiers van Powerhouse kuier om hulle rol en hulle funksie te bespreek, sodat ons jou mooi kan bedien. So ek wil jou uitnooi. Kom saam met my en kom ons gaan ontmoet hulle. Hallo julle, ons kuier vandag by Kenny Actions Studio. Vandag kuier Flip Foster saam met my. Powerhouse International staan hy in die rol en die funksie van een van die leiers by die Healing Rooms. Nou die Healing Rooms is nie 'n onbekende konsep of 'n woord nie, maar vir die een of twee wat dalk wonder wat gebeur by 'n Healing Room. Nou ek kan vir jou vertel, maar kom ons laat Flip eerder vertel, want kyk, hy het nou eerstehandse ervaring. Hallo Flip. Hallo. Is so lekker dat jy by my kuier vandag. Nou ja, ek wil graag jou vra, verduidelik vir ons mensies, wat doen julle as 'n span by die Healing Rooms? Wat kan ons verwag as ons sê, ek wil gaan kyk wat daar gebeur? Wel, dis eintlik 'n baie wonderlike plek. Ons het berading en bevryding wat ons doen, so wat ons hoofsaaklik doen is kyk wat se wonder die mense het. En daar is so baie mense wat loop met seer en selfs bloedlyn sondes of enige siektes of self vashou deur die demoniese magte. En wat ek graag wil doen met my in die hele ding is om die mense se harte nader aan Jesus toe te bring. Mm-hmm. So dit is ons hoofdoel vir die ding. Mm-hmm. En dan te kyk wat is die leeu wat die vyand op die mense plaas. Ja. En baie keer glo mense dit is wat jy nou doen is altyd maar reg, maar totdat die Heilige Gees lig daarop sit. En hy bring daai donker oor na die lig en dan besef hulle hoeveel jare hulle eintlik vassit met daai seer of bondage en om hulle daar uit te kry, dit bring vir ons groot vreugde. Ek hoor wat jy sê, want dit is toch so waar. Ek dink ons elkeen kan so resoneer met daai feit dat daar was 'n leuen wat ek en jy geglo het vir baie lank en miskien onbewus was, ek het 'n leuen geglo. En dan totdat 'n mens kom by iemand wat net die liggie aanskakel en sê, weet jy wat, daai was eintlik 'n onwaarheid. En dan, hoe lank neem so 'n proses Flip vir iemand om te besef, ooh, ek het eintlik 'n leuen geglo en hierdie leuen het dit en dit en dit gebring. Hoe lank is daai proses om los te kom van daai leuen? Elke leen verskil van sessie tot sessie. Party mense hardloop ons net so 2 ure sessie en dan is hulle verlos. Ander keer met 2 of 'n derde keer kom. Ja. Ja. Maar die hoofding is die bereid of die graagte wat die persoon het om los te wil kom. Ja. So as hy kom sit en hy wil nog steeds 'n bietjie geheime van die Here weghou of so dan. Ja, dan is die proses bietjie lank. Dan vat 'n mens lank en sukkel en so, maar die mense wat ons vind wat kom en sê ek het nou wat genoeg gehad. Wat raad is voor die Here. Dit is reg. Ja. En hulle sê ek het nou genoeg gehad. Ek kan nie meer nie. Hier wil ek stop. Ek wil nou my pad omdraai. En mense wat wedergebore is en self in hoë gebiede in die kerk self hardloop. Hulle sit met daai geheim en hulle weet nie by wie te deel nie. Ja. En dis wat lekker is by ons. Die mense kom en ons praat oor dit en niemand weet van dit nie. Dis en ons bevry die persoon daarvan. Ja. Ja. Want 'n leuen moet uitkom, dit moet oor die lig kom. Dit ek stem saam. En daai bevryding wat daar uitkom, word so fantasties lekker. Dit is mooi, want jy sien eintlik hoe die persoon voor jou oë eintlik 'n verandering het. 'N persoon wat instap is nie altyd die een wat weer daar uitstap nie. Net so. Jan, amper sê ek nou vir jou Jan. Flip, sê gou vir my, hoe groot is jou span met wie julle werk? Op die oomblik het ons span wat by die kerk self betrokke is so 6 van ons wat daar doen. Alright. En maar buite die kerk het ek nog 'n paar ander mense, 3 ander saam ingebring. Ja. Want dit is hoofsaaklik vrouens wat ons help by die kerk, so dit is 3 mans van buite af. Yes. Wat ons nou saam 'n span begin bou. Ja. Sjoe. Is daar 'n behoefte vir nog mense om op die span te kom om te sê ek wil my hand opsteek en ek wil graag betrokke raak by Healing Rooms? Is daar behoefte vir so?
dit, vir my gaan dit nie so erg die behoefte nie, maar dit gaan so meer oor die mandaat wat die Here geplaas het. Ja, dis baie waar. Want hy sê, gaan uit, maak disippels van alle nasies, doop hulle, en verlos hulle, jaag duivels uit. Ja. So dit is elke liewe Christen se plig aan buitekant om dit te doen. Ja. So, maar as hoe meer mense kan ek koop om dit te doen, hoe makliker is ons mense se werk. Dis baie waar. Nou as jy voel, dat dit werk, hier klop jou hart nou al hoe vinniger toe jy nou hierdie story nou hoor, om te sê, ek wil graag opgerig word, ek wil graag leer hoe om deel te wees van hierdie span wat tot hulp en redding en vrymaking van ander mense is. Dan gaan Flip Foster sy nommer, selfoonnommer en sy e-posadres onder op die skerm verskyn en neem vol vrymoedigheid en kontak hom en sê, hier is ek. Weet jy eintlik wat om te verwag nie, maar ek wil kom kyk wat jy doen en ek wil kom proe, want ek weet hier binne my het God iets in my geplaas en ek dit lewe, toe ek jou story hoor, toe sit soos ek wil daar wees, dan is hierdie gesprek vir jou ook bedoel. So ek vir jou uitnooi om te sê, kom gee jou naam op, kom meld aan vir diens, want is dit nie so waar nie? Jy het 'n genadegawe gekry van die Here om sensitief te wees, om te hoor en te ervaar wat die Heilige Gees vir jou in 'n gegewe situasie sê, so jy bedien uit daai plek uit van onvoorwaardelike liefde, want jy sit daar en jy veroordeel nie die persoon hier voor jou, en jy gee vir daai persoon 'n veilige plek waar hy of sy hulle guts kan uitpraat, sonder enige veroordeling. Maar Flip, kan jy dink, hoe moet God jou vertrou met sy woord, dat hy sy mense met jou vertrou? En dit is toch nie een pad wat jy gisteroggend opgestaan het en gesê het, hier is ek, ek gaan dit doen, en die doen jy nie. Daar was een leerkurwe, daar was een neerleef van jou eie dinge om die salving te ontvang, want kyk, salving klink so makkelijk, somtijds klink dit al te makkelijk, van kom ek bid vir jou en jy ontvang die salving en die salving, maar dit werk nie so nie. Die salving wat jy het, het jy toch ontvang deur die krag en die werking van die Heilige Gees, maar ook deur 'n pad te stap van jou eie lewe neerlê. Dit is die moeilike deel. Dit is die moeilike deel. Ja. Ja. Maar sodra mens by daai punt kan kom om dit neer te lê. Ja. Maar die hoofding, ek dink meeste van die mense wat in die bedryf wil inkom, is uit hulle vorige lewe uit, as hulle kan sien waar die Here hulle vrygemaak het uit en kan voel wat het is om in die ligte kan lewe en jy daarin is. Ja. Dan is dit net maar net vir jou hart oopgemaak waar daai salwing kom dan outomaties in. Dit doen. En dan is dit jou boodskap wat jy wil uitdeel. En interessant genoeg met jou persoonlike pad wat jy self gestap het, as jy na iemand kyk, kan jy amper sommer so wil ek sê van 'n kilometer af sien, daar is nog 'n leeu vasgevang daar. Dit is, nee, is dit nie waar toch nie? Dis nie dat jy die oordeel nie, maar jy sien die swart kolletjies op die bruidsrok en jou hart klop is ek wil daai kolle afkry. Ek wil daai persoon help om los en vry te kom. Dit is reg. Ja, ek het dit al baie ervaar dan wat ek mense in die dorp of in die straat sien en dan sit die Here daai persoon se hart seer in my hart. Ja. En dan voel ek hoe hulle moet voel. Ja. En dan raak een mens so bewus van elkeen wat loop en dink, kan mens hulle allemaal help nie, maar mens kan nie by allemaal uitkom en allemaal wil ook nie kom. Dis waar, en want hulle het een vrees of een stigma achter dit, dat sê nou maar hulle jaag nou een demoon uit my uit, en dan wat gaan die mense van my dan? Is so waar, en maar, so lieg die vijand weer eens oor en oor, die selde tactiek nog al die eeuwe lang, maar toch so belangrik om los te kom van daar die leen. Want wat sê meester wat die Here gesê het, moet nie vrees nie. Ja. En deur hy vrees, hou hulle die mense vas in bondage, en kan nie kom na berading of bevrydingssessie, want vrees hou hulle weg, so dan bly hulle vasgevang. Ja, dit is 'n waarheid. So dit is, my hoofmotto in die lewe is, om vrees in die mense se hart te kry, die waarheid in hulle hart in te bring, en dan hulle identiteit te kan opskep, en deur hulle identiteit op te bou, hulle verhouding met Papa God, nader aan mekaar te bring, en dan is die lewe lekker. Absoluut, nee, ek stem 100% saam met jou.
Nou, as jy nou vir ons so sit en luister en jy dink, miskien moet ek so gaan vir 'n check-up, net dat hy so 'n scan kan doen, die span so jy kan uitkyk, kom, ek sal sê, elke liewe mens moet 1 of 2 keer in 'n jaar by die span gaan sit en saam bid. Want jy werk mos met mense en partykeer is daar sommer so 'n skouerskuur en daar's partykeer 'n oorblyfsel van 'n onafgehandelde eina en 'n situasie wat ons dalk nie bewus is van nie. Maar die vyand, kyk, hy het nou nie gekom om tee saam met my en jou te drink nie. Hy kom wat Johannes 10 vers 10 sê, to steal, destroy and to bring death upon our spiritual lives. En hy gaan nie suksesvol wees nie. Van dieselfde vers sê ook dat Jesus het gekom om lewe en lewe in oorvloed vir ons te gee. So daardie geestelike lewe in oorvloed is ook jou porsie. So kom ons doen iets daaromtrent. Ons is proaktief in die proses. En ons kom sit en ons sê vir Flip en sy span, bid vir my. Nou ja, Flip, dit was nou so lekker om saam met jou te kuier. Baie dankie. En ek dink ons kan nog vir baie lank so gesels oor die dinge van die Here. Maar so ter laaste afsluiting. Hoe ontspan Flip? Gaan stap jy langs die see, lees jy 'n boek, klim jy op 'n motorfiets. Wat doen Flip om te ontspan? Motorfiets. Regtig? Ai Flip, ek het nie geweet nie. Nee, motorfiets lekker is. As jy self so 'n bietjie bedruk voel, dan gaan sit ek net op die motorfiets vir 'n rukkie, dan voel jy sommer al klaar. Of voel jy klaar beter? Maar ja, hoofsaaklik motorfiets en dan om ek dink ek het dit van my pappa geërf. Ja. Maar vader dat hy kreatief is en so ek hou baie daarvan om met my hande goed te bou of te maak en dan te kan sien dit is wat ek gemaak het. Ja, en jou medium wat jy gebruik, is dit hout, is dit? Hout, yster, enigiets wat met die hande gedoen kan word. Ja, my genade. Nou ja, daar leer ons allemaal nou ietsie van Flip vandag. So as jy nou, ek wil sommer sê, 'n hek wil hê, wat doen jy met yster? Nee, nie vir my werk uit. O, ek mag nie dit doen nie, maar hy kan 'n hek bou. So die Here se werk hou my te veel besig, so as die tyd vir dit ook. Ek verstaan, maar jy het ook 'n liefde vir dit. Ja, groot liefde. En dis belangrik. Nou ja, toe, dankie Flip. Tot die volgende keer kuier ons weer saam. Mooi loop. Ook so, dankie, bye bye.